Ons kuier vandag saam met Siobhan Coetzee en reis saam met haar deur haar faith-based art journal. Siobhan gaan by ons kreatiewe kleingroepe vir ons 'n spesiale demonstrasie en klas aanbied oor wat faith-based art journaling is en hoe ons dit as persoonlike aanbiddingstyd kan gebruik. So Siobhan, vertel vir my 'n bietjie van. So ek was besig met 'n 40-day devotional. Ja. En hy het basies afgeëindig as God se kruis is 'n shield vir ons harte. Ja. En dat ons ook kruis moet op self moet hê soos hy met ons het en met ander. So, maar wat vir my uitstaan is die hartgedeelte, want ons moes die vers wat ook sê protect, jy moet jou hart beskerm. Ja. So. Ja. So dit is net, dit wil ek iets eenvoudig wys van die shield wat my hart beskerm. En dis toe wat ek hom daar gemaak het. Beautiful. En dan die medium oor net daai ekstra covering. Ja. So, ja. Ek hou van dit. Ek hou van die tekstuur. Ja, dis ja, die kruispapier. Ja. Ja, wow. met Mod Podge, dat is 'n bietjie krekel. Krekel. Ja. En dan net 'n bietjie tekstuurpapier net om my sagtheid te gee. Ek sien jy repurpose papier hier agter. Definitief. Ja, Ja, ek hou daarvan. Ek hou definitief wel van ou boeke, wiskundeboeke, Ja. leesboeke. Ek gebruik dit baie graag Yes. agter. Ek gebruik selfs patrone, ou patrone van klere. Ja, dis Dit werk baie nice. En dan stain jy dit of het jy dit so geprint? Daai het ek nou al wel so geprint, maar daar is bladsye wat ek al gestain het. Ah, met koffie of tee of Ja. so iets. Ooh, dis so mooi. Oeh, Gonas, kom ons plak hierdie ene op. Ek sal nou. Maar nou plak. Ja. Kyk hoe mooi is daai. Ja, so daai is wel 'n geprinte patroon. My ma het 'n foto van 'n gift bag geneem. Ek moes 'n kaartjie vir my amper skoonsussie maak vir haar verjaarsdag. Toe bly daar nog papier oor. Toe het ek dit nou sommer in die spread gebruik met hierdie en ek het nie geweet wat ek gaan doen nie. Ek het net begin met blou. En ja, toe, Wat noem mens die? dit is, ek weet nie presies wat daai genoem word nie, maar dit is deel van die tekstuurpapier pakkies van die kleintjies. Mens kry dit by haar Annie's, ja. Ja, ek is verskriklik mal oor daai enetjie spesifiek. Ek het gesien hy is 'n paar keer al in die boek gebruik. So ek hou nogals van hom. So jy is ook 'n turquoise Ja, ek is liefhebber. Ek is ook baie lief vir die kleur turquoise. Ooh, kyk hierdie tekstuur. Het jy dit met acrylic paste gedoen? Ja, ek het hom wel gestain met goudverf. Ja, ek want sien meer goud so, gehad dis het. verskriklik mooi. Hy het nou heeltemal goud uitgekom, maar dit is oukei. Wow. Okay, en nou ek wil hierdie storie hoor. Dankie. So, dit is Thank you. actually baie te doen met die CCP. Ja. Hoe ek het begin mos nou met sy, of ons moes mos die tweede jaar se boek gelees. Ja. En toe gaan dit oor only changed people can change people. Ja. En met 'n metamorfosis het ek wel 'n fout gemaak daar so spelling. Het gegaan oor jy moet verander en ek hou soos Romans 12:2 is my favorite verse. Ja. Jy moet transformed wees en 'n butterfly signify so mooi die Yes, transform. transformation wat mens moet deurgaan en elke dag moet deurgaan. So dit is, en ek is mal oor butterflies. Dit is my favorite insek. Oh. Jy is nou in tweede jaar CCP. Ek is in tweede jaar, maar ek gaan hom volgende jaar klaarmaak. O, jy het gesê, ja. Ja. Ons gaan gou hierdie versie Daai mooi het ek by wys iemand vir die anders kamera. gekry. Toe sê een van die vroue het sê nee, maar hulle het perfekte papiertjie vir my te gee, so het plak op my in. Ag, dis mooi. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Romans. Ai, Paul kan maar net mooi skryf, né? Ja. So hy is geïnspireer deur 'n liedjie. Dit is bietjie meer 'n rock liedjie, Ja. maar dit was vir my baie mooi boodskap. Ja. So omdat ek so 'n bietjie, hy is geïnspireer deur 'n liedjie. Okay. En dan die wel, dit lyk amper soos bloed. Ja, dit is mos die DNA strand. DNA strand, Ja. strand, ja. Ja, so hy is, en dan het ek die kode vir die Spotify ook vir my ingesit. As ek hom wil luister, dan scan ek hom net. Sjoe, dit is awesome. So, dit is wel met stickerpapier ook gedoen. Deurskynende stickerpapier. Ek sien sodat die so. foto so kan inblend plaas van die wit stukke. En dan het ek hom op gewone papier geprint, self gestain en geverf en geverf. So ja. Dis so wonderlik van kuns, nou, want jy kan nou jou eie, in hierdie art piece kan jy jou eie beeld vorm. So ek sien onmiddellik die bloed van Jesus hierso. Ja, dit was 'n happy accident geweest. Ek het nie geweet wat ek Ja, wil maar doen. dit lyk regtig soos spatsels van bloed. My man het wel die joke gemaak toe hy hom sien, sê van, "Weet jy vermoor?" Weet jy vermoor? Oh, dis pragtig. Is dit ook van die shed? Nee, sy is Nee, nie nee. faceless nie. Ja, nee, dis nie 'n shit nie. O, ek het hierdie gesien. Dit is so mooi. Ja, my plan. Transparent papier. Ag, transparante. Onthou jy daai? Ja. Ja. Ek Ek weet nie of jy dit onthou nie. Jy is nog so jonk. O nee, ons het transparant. Ja. Ek onthou dit baie baie goed. Plan, my plan. Ja. Ja, so daar so was. Dis maar dit wat wat my inspireer het en toe maak ek hom. Dit is regtig vir my so mooi gedoen. Ja, die eagle het ek actually uitgesny. Ah. O, ek sien nou eers, dit was deel van die Sjoe, ek sien hier is ook uitgesny. Ja, dit het 'n oomblik gevat. Dit het 'n oomblik gevat. Goed, julle, hierdie het 'n oomblik gevat. Dis elke letter is 'n blokkie wat jy uitgesny het. Ah, gelukkig, daar sit ek die Cricut gebruik. Hy het vir my die letters uitgesny, maar ek moes elkeen plak. Ek het myne weggegee. Ja, dit is nodig gehad. Ja. Yes. 'n Partykeer mis ek hom verskriklik, want dan dink ek ek wil nou iets doen en dan het ek nie, maar in daai season het ek gevoel sy het hom nodig, meer nodig. So dis 'n bietjie meer 'n persoonlike enetjie, maar dit is my journal gaan oor en ek het actually toe ek hom maak, toe is ek weer, okay, hier is 'n bietjie persoonlik. En hy sê wys dit in elk geval. Dit is, mense moet weet. Ah, hulle kan oor sulke goed ook journal. Ek het daar die Here toe kom met the good, the bad and the ugly. En dit was toe vir my nogal 'n goeie een gewees, want die Here gaan nie my woede teen my hou nie. Hy wil hê ons moet met hom kom, na hom toe kom daarmee. Enigiets wat ons grief, wat ons na hom toe kom, nie net die goeie goed nie. Ons moet met hom kom alles. So dit was wat die inspirasie vir hierdie bladsy was. Was laat dit uit en gee dit vol. Dankie dat jy daai gedeel het. Ja, dis so waar, nê. Jy hoef nie net die mooi prentjies en die wows daarin te sit nie, maar daai diep, Daai dieper gevoel. daai dieper seer en dieper en ons weet die seer, skaamte en pyn is van die duiwel. Dis van die duiwel af, ja. En die Here het dit lankal al skoon gewas. So ag, Dit was self soos 'n surrender page geweest van Jesus. Alles wat pla. Ek sit dit op 'n bladsy neer en ek gee dit vir jou. Help me, O Lord my God, save me because of your unfailing love. Let them see this is your doing, that you yourself have done it, Lord. Dis so 'n gebed, 'n art journaling of 'n Bible journaling, wat jy dit ook al wil noem. 'n Journal is baie persoonlik en dit is Dit wys jou seisoen. Waar jy in jou seisoen is. En ek dink dis wat ek so geniet van hierdie journaling. Elkeen het 'n betekenis, elkeen wys 'n area waarna ek was in my lewe. Ja, om vir jou kinders eendag as hulle deur hierdie kyk, wie hoeveel vertel dit van hulle ma, wie jy was, en dat jy was nie net 'n mamma nie, jy was hierdie persoon met gevoelens, met ja. In elk geval, ek gaan hierdie lekker later stadig deurgaan. Baie dankie. Ek sal hom nie so los, dan kan ek mos vanaand eers. Ja, jy kom ons nou vanaand weer. Vir julle moet asseblief vanaand kom, want vanaand gaan sy vir ons, sy het so baie moeite gedoen. Sy het ons elkeen so 'n boekie gebind. Ek weet julle kan dit met in persoon sien. Kyk hier. Dis nou 'n blank boekie en sy gaan vir ons wys hoe om hierdie tipe journaling te doen vir onsself. En dis sommer ons starterboekie waarin ons dan nou ons journaling kan begin. O, en wys gou vir ons die kleur Kleurpalette. Ja, die kleurpalette. Jy sien nie? Ja, so sy het vir ons tot so maklik gemaak dat ons weet wat se kleure om by mekaar te gebruik wat mooi lyk by mekaar. So dit is my een. Ja, wat se tipe papier. Ja, so is amper die kleurkodes wat hy bygegee Ja, die hex code. Ja. Sjoe, baie dankie. Ja, so dankie, Siobhan. Ek kan nie wag vir vanaand nie. Ek dink dit gaan fun wees. Ja, dit gaan. Oh, jette, ek sal heeldag. Oh, ooh, jette, sien. So En dan a beautiful bladsy. Kaapse versie, maar die oorspronklike versie. En dan het ek bietjie cross-referencing gedoen vir die ander. Ja, dit is nou sommer baie lekker geweest, hoor. Baie, baie dankie. Jy is baie welkom om een van ons groepe by te woon. Donderdag, elke donderdag in Rooihuiskraal, Centurion. Ons het 'n 10uur groep en 'n 6uur groep in die aand. Ons gesels lekker saam in Engels. Bring asseblief jou Bybel saam. Volg ons op Linktree vir meer inligting.